Voordat ons lees, net om terug te keer tot die hele term bergpredikasie, waar kom dit vandaan? Party mense praat van die bergpredikasie, ander praat van die disipelskap diskoers. Hoe lyk 'n disipel? Want dis eintlik waaroor dit gaan. Hoe lyk 'n disipel van die koninkryk van God? Hoe lyk 'n inwoner van die koninkryk van God? Maar die hele idee van die bergpredikasie, dink as 'n rede hoekom Jesus teen 'n berg opgegaan het en die mense begin leer het, en ons kry die antwoord in Jesaja 40 vers 9 en 52 vers 7. En ek wil dit net lees, want dit is baie baie belangrik. Het staan in Jesaja 40 vers 9: klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring, roep hard, Jerusalem, jy wat die goeie tyding moet bring. Jesaja 40 begin met die woorde, die uitkoms is hier, die uitkoms is hier, of bring vertroosting vir my mense, soos dit in 'n ander vertaling staan, bring vertroosting, vertroos my mense. En ons weet dat Jesaja 40 tot 55 is die kneg van Jesaja, die vooruitskouing van die Here Jesus wat kom, word daar so baie duidelik gemaak. En dan die tweede gedeelte is in Jesaja 52 vers 7, waar as volg staan. Lees net Jesaja 52 vers 7, staan: hoe wonderlik klink op die berge die voetstap van hom, die voetstappe van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat redding aankondig, wat vir Sion sê, jou God is koning. Dis waar die bergpredikasie vandaan kom. Die een wat die voetstappe op die berge, wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat redding aankondig en wat vir Sion sê, jou God is koning. Goed, kom ons lees en ons gaan lees van Matteus 5 vers 1 tot 12. Toe Jesus die menigte sien, het hy teen die berg opgegaan. Hierso kry ons daardie idee van Jesus wat teen die berg opgaan. En nadat hy gesit het, het sy disippels na hom toe gekom. En hy het hulle geleer en gesê: geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Ek hou van die ou vertaling wat sê die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na geregtigheid. 'N beter woord is eintlik nie wat reg is nie, maar geregtigheid, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, beter vertale, ter wille van geregtigheid. Hulle word vervolg ter wille van geregtigheid, dan aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig, vervolg en vervalslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Het hulle immers nie die profete voor julle net so vervolg nie. So dit is die skriflesing vir vanaand of vanmiddag, en ons gaan kyk 'n bietjie wat ons hierso in hierdie gedeelte kan sien. As ons kan onthou van die eerste boodskap by die begin van die bergpredikasie of die disipelskap diskoers aangekondig het, is dat Jesus het in Matteus 4 vers 17 begin om te preek en gesê: bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Die koninkryk van die hemele het naby gekom, en die maklikste manier om 'n koninkryk te verstaan is dat daar 'n koning is, dat daar mense is oor wie hy regeer, en dat daar 'n grondgebied is of 'n land waaroor hierdie koning regeer. En Jesus kom, hy het die volk van God is daar, die Jode,
Dit is die land van God, dit is Israël. En hij komt en hij zegt: die koninkrijk is nabij. En die verwachting is: als die koninkrijk daar is, hulle is Godse mensen, dit is Godse land, dan moet hij die koning wees. En hij gaat rond in vers 23 van hoofdstuk 4 en in hele Galilea. En hij leert in hulle synagoges. En hij vertel hulle van die evangelie van die koninkrijk wat hij daar verkondig. Dat is wat ons in Jesaja ook zien. Die een wat komt en vir Sion sê, die koning is hier. Hij verkondig die koninkrijk en hij genees elke ziekte en kwaal onder die volk. Die volk is die Jode. Die woord daar wat vertaal word volk beteken, dit is die Jode. So daar is al reeds twee groepe wat nou hierdie boodskap hoor. Hy het al reeds in vers 18 tot 22 het hy vir Jakobus en Johannes en vir Petrus en Andreas geroep. Hy het die ander ook geroep, maar hulle word nie genoem hierso nie. Nou gaan hy rond in die synagoges, hy sê die koninkryk is hier. En dan die derde groep wat hy roep is in vers 25 en 26 lees ons van een groot skare mense wat kom. En hierdie mense kom na hom toe en vers 25 sê groot menigtes uit Galilea, die Decapolis, die Griekse 10 stede, die Jerusalem en Judea en van oor kan die Jordaan. So hier is al hierdie mense is deel van die skare, sy disciples, die Jode wat die boodskap in die synagoges gehoor het, en dan ook hierdie nie-Jode wat uit die Griekse stede waar oor kan die Jordaan rivier en van Syrië afkom. En hulle kom allemaal daar en hulle maak deel uit van hierdie skare. In hoofstuk 5 vers 1 sê, hoe lees ons, dat toe hy die skare of die menigte mense sien. En hy sien hulle en hy begin hulle te leer, hoe lyk die koninkryk? Hoekom is dit belangrik? Dis die vraag wat ons moet vragen. Hoekom leer hy hulle van die koninkryk? Wel, soos ek gesê het, hulle dink, of die Jode tenminste dink, hulle is die mense van God, hulle is Godse volk. Hulle glo, hierdie land is aan die Jode gegee in die tyd van Moses en die Exodus, na die Exodus en Josia, wat die land ingeneem het. Nou kom Jesus en hy lyk of hy die koning is. En wat hy nodig het, is hy moet een of ander manifest verkondig. Hy moet een of ander manier moet hy verduidelik, hoe lyk hierdie koninkryk, hoe gaan hierdie koninkryk werk? In ons tyd en voor ons tyd is daar verskillende mense wat gekom het en mense vrygemaak het. Ons weet van die Freedom Charter en ons weet van die grondwet wat ons hier in Suid-Afrika het, en al hierdie goed sê, hoe gaan hierdie koninkryk werk? Hierdie is Jesus' grondwet, hierdie is Jesus' Freedom Charter, as jy dit so wil noem. Hy gaan vir ons sê, hoe lyk die koninkrykse grondwet? Hy gaan vir hulle sê, hoe lyk 'n persoon wat kan deel word van hierdie koninkryk, wat word van jou vereis? En wat hy vir hulle sê, is dat, die eerste ding wat ons moet verstaan is dat daar een sekere seën is wat saam met die koninkryk kom. Daar is een sekere voordeel, sekere voordele wat saam met die koninkryk kom. As jy deel word van hierdie koninkryk, is daar vir jou voordele. En dis die saligsprekinge, in die ou vertaling word daar gepraat van die saligsprekinge. Dit is een bietjie van een moeilike begrip, want het klink amper soos iemand wat in een alternatieve toestand is, wat in een trance toestand ingegaan het, en hy sit daar en hy is salig, hy sit daar en hy is nie heeltemal met ons nie. Ek dink die geseend is beter. Beter om te praat van geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy. Dit kom natuurlijk van die Griekse woord makarios, wat beteken seën, of in Engels praat hulle van die beatitudes, dit is beatus, die Latijn is beatus, dit is seëninge. Daar is sekere seëninge wat van God afkom, wat aan die koninkryksinwoner oorgedra word. En dit dra Godse goddelike goedkeuring en Godse goddelike glimlag van tevredenheid oor.
En as ons gaan in die Ou Testament, dan kan ons kyk, want seën is 'n ding wat mens baie keer sukkel om te verstaan, want dit is so 'n abstrakte begrip. Die eerste wat ons daarvan hoor is dat in die begin toe God die hemel en die aarde gemaak het, het hy die hemel en die aarde gemaak, en ons lees in Genesis 2 vers 3 dat toe die sewende dag het God gerus van al sy werk en hy die sewende dag geseën. So, dis die eerste ding wat ons moet verstaan, om deel van God se seën te word, moet ons God se rus binnegaan. En God se rus, God se vrede is deel van hierdie koninkryk. Dis hoekom ons in die Nuwe Testament gereeld hoor die seën wat uitgespreek word, genade en vrede vir julle. So God seën die sewende dag, want dit staan vir God se rus. Dan lees ons ook dat God die mens geskape het, hy het hulle gemaak in die gelykenis van God, man en vrou het hy hulle geskape, Genesis 5 vers 1 en 2, en hy het hulle geseën. So God se tevredenheid is betrokke, God se tevredenheid is opgesluit in sy seën. Hy seën die man en die vrou, want hulle is in sy gelykenis, in sy ewe beeld geskape, en hy seën hulle en hy noem hulle mens. En dan natuurlik die ander pragtige voorbeeld in die hoëpriesterlike seëngroet van Aaron, wat Aaron moet uitspreek in Numeri 6 vers 24 en tot 26, waar staan die Here sê vir Moses, so moet Aaron, so moet julle die kinders van Israel seën. Hoe seën jy hulle? Jy moet sê, die Here of Jahwe sal jou seën en jou behoed. Jahwe of die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. En die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. So hier kom hierdie idee van genade en vrede en seën. En dit is deel van die koninkryk. So net om saam te vat, Jesus kondig die koninkryk aan, klomp skares, mense kom na hom toe, want hulle verwag dat hy iets aan hulle gaan vertel, wat hulle graag wil hoor, hoe werk hierdie koninkryk, as hy die koning is, hulle is die mense van die koninkryk, hoe gaan hierdie koninkryk werk, en hoe gaan ons die voordele van die koninkryk ontvang, en Jesus sê vir hulle wel, dit gaan oor die seën van God, die seën van God wat op jou gaan rus, omdat jy deel is van hierdie koninkryk. Maar nou is die probleem, daar is sekere norme of standaarde van die koninkryk. Daar is sekere norme of standaarde waaraan jy moet voldoen. In Pretoria is daar die Suid-Afrikaanse Bureau van Standaarde. Baie jare gelede het een van my vriende daar gewerk en ek het vir hom gaan kuier daar. Daar word alles wat in Suid-Afrika gemaak het, of ek weet nie of het nog so is nie, word aan 'n sekere standaarde wat deur die hele land moet geld, moet getoets word. En moet kyk of dit aan die vereistes voldoen wat die Suid-Afrikaanse samelewing stel. En dan kry hy die SABS merk. Dit is voldoende aan die standaard wat ons in hierdie land wil hê van elke produk. Net so is daar in die koninkryk sekere standaarde. Die voordeel van God is dat hy ons gaan seën, die koning gaan ons seën, maar wat is die standaarde wat ons moet doen? Wat is die teenprestasie wat ons moet lewer as jy so daaraan kan dink? En nou kan jy kyk na vers 3 en vers 10 en jy sien hierdie is wat ons noem 'n inclusio. Dit is hakkies. Dit sluit alles in wat tussen hierdie twee verse gesê word. Vers 3 sê geseend is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En dan in vers 10 is geseend is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Ons sien dis dieselfde sin basis. Geseend is die, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En die enigste verskil is die eerste in vers 3 sê arm van gees, en die vers 10 vervolg as gevolg van geregtigheid. Maar daai twee sinne
Geseend is die wat so is, want dan hulle behoort die koninkryk van die hemele. En vers 10, geseend is die wat so is, want dan hulle aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Hulle vorm die hakies en alles binnenin. Daar is 6 stellings. Samen met die 2 hakies is het 8 stellings, 8 saligsprekinge, 8 seëninge wat allemaal saam gesien moet worden. 8 norme of 8 standaarde. Wie is dit? So, dis die vraag. Wie is dit wat God se seën ontvang, wat die koninkryk se seën of voordele ontvang? Dis die wat aan die norme en standaarde van die koninkryk gaan voldoen. Nou die vraag is dit die wat gezond is, die wat nie siektes het nie, of die wat rijk is, of die wat met wie dit baie goed gaan in die lewe? Is dit die normen en standaarde, want dit is wat baie mense verkondig. Hulle sê, kom na Jesus toe en hy sal vir jou dit en dit en dit doen. Jy sal nie siek wees nie, jy sal lang lewe, jy sal gelukkige huwelik hê, jy sal mooi slim kinders hê en so aan en so aan. Is dit wat die koninkryk vir ons beloof? Kom ons kyk. Daar is, en ons gaan net na 4 van hulle kyk vandag, 4 van hulle. Wat is die waardes, die norme, die standaarde van die koninkryk? En ons sien dat Jesus in hierdie 8 stellings, hierdie 8 seëninge, draai hy die hele wêreld onderste bo. Alles wat ons as mense dink belangrik is, geld glad nie hierso as norme of standaarde van die koninkryk. Jesus praat nie oor rykdom nie, hy praat nie oor gezondheid nie, hy praat nie oor enige so iets nie. Ons weet dat baie van die skare is daar, want hulle het gesien hoe maak hy mense gezond. So miskien gaan hy nou, as hy verklaar sy manifest, sy grondwet, wat gaan met hulle gebeur, sal hulle nou sien. Wel, een ding is, as jy deel is van hierdie koninkryk, sal jy nooit ernstige siektes ervaar. Kom ons kyk. Die eerste ding wat Jesus sê, eerste standaard wat hy noem is dat salig is die, of geseend is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Nou arm van gees beteken nie minder intelligent nie, dit beteken nie jy is bietjie dom nie, dis nie wat dit beteken. Wat arm van gees is beteken, dat jy, en ek gaan 'n paar verse die Ou Testament aanhaal, in Spreuke 16 vers 19 staan daar, dit is beter om nederig van gees te wees, en saam met die ootmoediges, as om buit te verdeel saam met die trotsaards. So hier sien ons die eerste ding wat ons kan sien, in plaas van hoogmoedig wees, is jy ootmoedig, is miskien 'n ou woord, maar ons is nie hoogmoedig nie, ons is ootmoedig, nederig van gees. In Jesaja 57 vers 15 sê die Here, so sê die een wat hoog en verhewe is, wat in die ewigheid woon, dit is nou God self, heilig is sy naam, ek woon in die hoogte en in die heilige plek, en so God is hoog, hy is heilig, hy woon in die hemele, maar hy sê, en ek woon by die verbryselde en die nederige van gees, om te laat herlewe die gees van die nederiges, en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. So God is hoog en verhewe, hy woon in die hemel, maar hy woon ook by die wat nederig is van gees, en hy laat herlewe die hart van die verbryseldes. Dis wie God is. Hy hou daarvan, as ons nederig is van gees, as in ons gees voel dat ons nie goed genoeg is nie, dat ons nederig is van gees, dat ons nie iets het om self aan te bied nie. Ons is nie hoogmoedig nie, maar ons is ootmoedig. In Jesaja 66 vers 2 sê hy, ek het alles gemaak en so het alles ontstaan. Ek slaan ag op die mens in nood, die een wat berou het oor sy sonde en wat onsag het vir my woord. In die ou vertaling sê hy, die een wat arm en verslaaf van gees is en onsag het vir my woord.
Hoekom is jy arm en verslaaf van gees en onsag vir God se woord? Wel, die ding is, as jy werklik God se woord lees en het verstaan en die Heilige Gees werk in jou lewe, dan begin jy besef, maar hierdie standaard wat God stel, is buiten enige iets wat ek kan ontmoet. Buiten enige iets waaraan ek kan voldoen. En dit lei, as ek die woord van God werklik lees en werklik verstaan, omdat die Heilige Gees my wakker maak, dan kom ek achter dat ek nie aan die standaard, die norme van Godse koninkryk kan voldoen nie. Ek is 'n sondaar. Ek kan nie daaraan voldoen nie. En daarom is nederigheid van gees, is 'n houding teenoor God, soos die tollenaar wat in die tempel staan, en hy wil nie eers opkyk na die hemel nie, hy steek net sy hande uit, en hy is so skaam vir homself, en hy sê, God wees my arme sondaar genadig. Dit is wat nederigheid van gees beteken. Don Carson sê, armoede van gees beteken 'n volledige, eerlike, feitelike, bewustelike en konsensieuse erkenning voor God van 'n persoonlike morele onwaardigheid. Jy kan nie in die koninkryk inkom as jy dink dat jy het iets om aan te bied nie, dat jy eintlik inherënt goed is nie, want jy is beter as jou buurman nie. Dit is nie God se standaard, jou buurman nie. God se standaard is God self. En daarom, as ek werklik sien wat die koninkryk van my vereis, wat is die norme of die standaarde van die koninkryk, dan kom daar hierdie volledige, eerlike, feitelike, bewustelike en konsensieuse erkenning voor God, dat ek moreel onwaardig is. En dis die eerste doel van die bergpredikasie, van die disippelskap diskoers, dat die norme van die koninkryk moet wanhoop in jou hart wakker maak. Dit moet wanhoop in jou hart wakker maak. En dit is wat Jesus gekom het om te doen. Onthou, hy het nie gekom om die siek, om gesonde mense te red nie, maar om siekes gesond te maak, geestelik, praat hy van, geestelik. Dis wanneer ons hierdie punt van verslaanheid en onmoontlikheid besef dat ons aan God se standaarde voldoen, dat ons na Jesus toe kan kom as bedelaars, met uitgestrekte hande en van hom ontvang met leë hande. Moet ek gaan met leë hande? Moet ek so my Heer ontmoet? Wel, ons moet gaan met leë hande om in die koninkryk in te kom. En dan, wanneer ons met so houding na Jesus toe kom, dan sê hy, geseend is jy wat arm van gees is. Oswald Chambers sê, die fundament van Jesus' koninkryk is armoede. Nie besit nie, geestelike armoede. Nie besluite vir Jesus Christus nie. Baie mense sê, ek het besluit om Jesus te volg. Maar 'n gevoel van absolute futiliteit. Ek kan nie begin om dit te doen nie. Dan sê Jesus, salig is jy, uit die mond van Oswald Chambers. Wel, saam met dit kom daar 'n tweede norm, wat die emosionele teenpool van armoede van gees is. Armoede van gees is hoe jy in jou kop oor jouself dink, en emosioneel, hoe voel jy daaroor? In vers 4 sê, salig of geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. In hierdie konteks gaan treur nie oor verlore geleenthede, dit gaan ook nie oor jy iemand aan die dood afgestaan het of een of ander verskriklike ervaring gehad het. Dit gaan in die konteks, al hierdie is norme van die koninkryk. Wat is die norme van die koninkryk? Armoede van gees, en die tweede ding is die wat treur, die emosionele teenpool van armoede van gees. Nie selfbejammering nie, maar 'n persoonlike treur, persoonlike hartseer oor sonde in jou lewe. Ek wil weer 'n paar voorbeelde noem, soos Jesaja wat in die tempel staan en hy sien die Here.
Hy sien die Here hoog en opgelig in die tempel en hy staan voor die Here en hy roep uit: "Wee my," Jesaja 6 vers 5. "Ek is verlore, want ek is 'n man van onrein lippe en ek woon onder 'n volk wat onrein van lippe is en my oë het die koning, die Here van die leerskare gesien." Paulus roep uit in Romeine 7 vers 24: "Wie sal my red van hierdie ek ellendige mens? Wie sal my verlos van hierdie liggaam van die dood?" Dit is wat het beteken om te treur. En dis treur oor jou eie sonde, jou eie selfsugtigheid, maar nie net oor jou eie nie. Jy treur ook oor al die ongeregtigheid en al die verskriklike dinge wat in die wêreld aangaan. Die leefstyl van die mense, die verskriklike dinge wat hulle doen. Waarmee hulle besig is en hulle wil nie hoor nie. En hier kan ons die voorbeeld van Jesus noem wat staan en hy kyk uit oor Jerusalem in Matteus 23 vers 37 en hy roep uit: "Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en die boodskappers stenig wat ek na jou gestuur het, hoe dikwels wou ek nie jou kinders by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke nie, maar julle wou nie." Dit is wat bedoel word met salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Dwars deur die geskiedenis het Christene, mans en vroue, getreur oor die verskrikkinge wat hulle in die wêreld gesien het. Hoe mense die boosheid najag en nie wil hoor nie. En hulle weet dat hierdie mense die ewigheid ingaan en hulle voor God gaan staan en daar is niks wat hulle gaan red nie. Hulle het gestaan by die abortusklinieke waar hulle gesien het hoe maas, jong maas met hulle babas in hulle baarmoeder instap om daardie baba se lewe te beëindig. En jy kan nie daar staan en dit doen niks aan jou nie. Jy kan nie daar staan nie. As jy sien hoe die Christene vervolg word in Nigeria waar honderde, duisende Christene nou in hierdie dag, in hierdie oomblik deur islamiste doodgemaak word. Die nie-Christene ook. Ons moet treur oor ongeregtighede in die wêreld in die weste van China waar die Uyghurs uitgeroei word by die duisende, selfs miljoene. Deur die geskiedenis het Christen mans en vroue getreur oor boosheid. Don Carson sê sonde is onuitspreeklik lelik in die lig van God se reinheid. Die ewigheid is daar en elke lewende mens is op pad daarheen teen 'n verskriklike spoed. Hoe kan jy sê jy het jou naaste lief en jy treur nie oor wat hulle daar gaan ontmoet nie? Die persoon wat die werklikheid van boosheid in sy eie lewe en in die samelewing sien en weet van die oordeelsdag wat kom, kan nie help om te treur nie. Die derde eienskap, derde kenmerk van 'n inwoner van die koninkryk. Vers 5: "Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe." Ek hou van die Engelse woord meek. Jy is meek. Dit beteken nie jy is 'n swakkeling nie. Dit beteken ook nie jy is 'n passivis nie. Maar dit beteken jy het nie oorlogsugtige gees nie. Jy is nie opvleend nie. Jy is nie maklik iemand wat maklik kwaad word en wil beklei nie. In Sefanja, die profeet Sefanja 3 vers 12, as jy dit kan vind. In die Ou Testament sê: "Ek sal jou laat oorbly in jou, in hierdie land van Israel, net die wat nederig en ootmoedig is." Nie hoogmoedig nie, ootmoedig en vertrou op die naam van die Here. En dan weer eens Jesus die perfekte voorbeeld.
In Zacharia 9 vers 9, jubel Sion, Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig, hy is 'n oorwinnaar, hy is nie 'n swakkeling nie. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hangsvol van 'n donkie. Hierdie woord in Grieks wat sagmoedig is, beteken 'n sagte vriendelikheid, 'n sterkte wat ander mense se swakhede akkommodeer en in ag neem. Jesus was nie 'n swakkeling nie. 'N man wat 'n skrynwerker was, wat met rowwe vissermanne wat seuns van die donder genoem word kon uithang. 'N man wat 'n hele tempel met geldgierige mense kon uitdrywe met 'n sweep wat hy uit toue gevleg het, was nie 'n swakkeling nie. Iemand wat na die kruis kon gaan en die Satan self aandurf en die sonde van die wêreld op homself neem en na die kruis gaan en sterwe vir ons sonde, is nie 'n swakkeling nie. Sagmoedig, ja. En selfs aan die kruis as hy daar hang, dan kyk hy uit oor die skare en hy sê, Vader, vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is ons voorbeeld. Kan ek en jy daaraan voldoen? Ja? Nee, my vriend, ons kan nie. Ons kan nie. Net die Here kan vir ons red. Ons kan nooit aan hierdie voldoen nie. Wat as iemand jou benadeel? Wat as iemand jou besittings wil afvat? As iemand jou sleg sê of beswadder? Die vierde ene is, salig is die wat honger en dors na die geregtigheid. Vers 6 sê, salig of geseend is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Die geregtigheid wat hulle na dors, is 'n geregtigheid wat hulle nie het nie. Dit is 'n geregtigheid wat hulle weet, hulle kan nie aan hierdie standaard voldoen nie. Hulle kan nie doen wat die Here van hulle vra nie. Hulle het nie hierdie geregtigheid nie. Dis 'n geregtigheid wat buite hulle is. Dis wat die evangelie vir ons sê. Romeine 1 vers 17 sê, daar is nou 'n geregtigheid. 'N geregtigheid wat van God self kom. God se eie geregtigheid. En dis aan jou beskikbaar. Jood en nie Jood. En dit kom slegs deur geloof, deur te glo en te vertrou in die belofte. Dis 'n geregtigheid wat buite jouself is. 'N geregtigheid wat nie jou eie geregtigheid is nie, want jou eie geregtigheid sal nooit goed genoeg wees nie. Jy kan 'n voorbeeld noem, jy kan vir jouself gedagte eksperiment doen, as jy in Antarktika staan en daar is 'n hele klomp, daar is 10 van julle en van hulle is Olimpiese atlete, verspring atlete en dan almal hardloop en spring na Kaapstad toe om te kyk hoe ver hulle spring. Gaan dit nie saak maak of jy teen 'n Olimpiese atleet spring nie, hy gaan net 'n bietjie verder as jy in die see val. Hy gaan nie kan oorspring. En net soos God se troon en God se heerlikheid en God se hemel ver bo waar ons ooit kan kom. Ons geregtigheid sal nie tot daar strek nie. Hulle wat besef dat daar is 'n geregtigheid wat hulle eie geregtigheid oortref, hulle is die wat honger en dors het. En hulle weet, Here, ek kan nie. Ek kan nooit aan hierdie geregtigheid voldoen nie. Ek kan nooit voor U staan nie. Want ek is 'n sondaar. En hulle wil geregtigheid hê, hulle honger en dors daarna in hulle eie lewe, sodat hulle gered kan word. Maar hulle honger en dors ook, en dit is die teenoorgestelde van die wat treur oor die boosheid in die samelewing. Ons moet daaroor treur, maar ons wil ook hê dat God die boosheid in die samelewing moet oordeel. Dan moet 'n dag kom, wanneer die abortiedokter voor God moet staan. Ek wil dit hê. Ek wil dit hê. Behalwe as hy na die Here toe draai en hom beroep op God se genade nou terwyl hy nog lewe. Ek wil dit hê.
Ek wil die mense hê wat verantwoordelik is vir volksmoord, waar mense, vrouens en kinders en mans doodgekap en uitgebrand word en in tronke gegooi word. Ek wil hê God moet hulle oordeel. Ek wil nie, hulle moet daarmee wegkom nie, wil jy hê Hitler en Stalin en Mao en hierdie mense moet wegkom met wat hulle gedoen het, die honderde miljoene wat hulle doodgemaak het? Nee, mag dit nooit gebeur nie. En God is regverdig, hy sal nie dat hulle wegkom nie. En hy sal vir ons, ons honger en ons dorst stil. Hy sal vir ons, ons honger en dorst stil, ons dorst en honger na die geregtigheid. Dit moet eendag kom. Kom ons som op. Kom ons kyk wat beloof die koninkryk van ons. Ons het gesê die koninkryk gee vir ons iets, seëninge, saligsprekinge. Daar's sekere beloning, daar's sekere norme wat ons aan moet voldoen. Ons moet arm van gees wees, ons moet honger en dors na die geregtigheid, ons moet treur. Ons moet bid dat die Here sê laat u koninkryk hier op die aarde kom soos dit in die hemel is. Ons moet besef dat daar van hierdie seëninge is wat nou ons in is. Maar daar seëninge wat net eendag ons in sal wees en nie hier op aarde nie. Ons sal dit nie hier op aarde ervaar nie. Daar's 'n teenwoordige aspek. Vers 3 en vers 10 praat van 'n teenwoordige seëning, 'n teenwoordige aspek en vers 4 tot 9 die saligsprekinge in die middel, die 6 in die middel, gaan net eendag in die toekoms, gaan ons die vervulling en die beloning smaak. Hoekom sê ek so? Kom ons lees versigtig, net vlugtig daardeur. Kyk na die eerste een. Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk. Die koninkryk is joune nou. Dis nou. As jy arm van gees is, jy weet jy kan nie voor God staan nie. Daar's niks wat jy kan aanbied om vir God te sê, kyk hoe goed is ek, aanvaar my nie. Ek is arm van gees, ek treur oor my sonde. Ek kom na God toe met leë hande. Dan sê die Here, die koninkryk is joune nou. Aan hulle behoort die koninkryk. Hy sê nie sal behoort nie, hy sê aan hulle behoort die koninkryk nou, in dieselfde met vers 10. Die wat vervolg word vir geregtigheid, aan hulle behoort die koninkryk. In Engels sê, there's is teenwoordige tyd, the kingdom of heaven. En die seën wat daarmee saamgaan, soos in Efesiërs 1 vers 3 staan daar, die Here, die God, die Vader van ons Here Jesus Christus, hy seën ons met al die moontlike seëninge van die koninkryk, elke geestelike seëning in Christus nou. Maar my vriend, daar is ook vers 4, 5 en 6 praat van seëninge wat net in die toekoms sal kom. Onthou vir Abel, die een man wat na God se hart was, wat God tevrede gestel het, hoe het sy lewe geëindig? Dit het nie baie goed geëindig nie. As dit is die beloning vir iemand wat na God se hart is, wat sou hoop het ons? Ons weet daar is 'n toekomstige aspek van die koninkryk wat nie hier op hierdie aarde vervul sal word nie. Daarom staan daar in vers 4, salig is hulle of geseënd is hulle wat treur, want hulle sal vertroos word. Hulle sal, sien jy dat dit toekomstig is? Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Vers 5, salig of geseënd is die wat sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde beerwe. Jesus gaan eendag terugkom en daar gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wees. Dan sal die sagmoediges die aarde beerwe. Ons gaan nie nou die aarde beerwe nie. En dan vers 6. Geseënd is hulle wat dors en honger na geregtigheid, want hulle sal versadig word. So die eerste ene is nou
Die wat arm in gees is, aan hulle behoort die koninkryk nou, maar die volgende drie gaan ons eers ontvang wanneer Jesus die dag terugkom. En dit is wat Jesus begin om vir sy volgelinge te leer. Hy sê, ek is die koning, dit is die seën wat julle kan verwag, hier is die norme en standaarde. Ek hoop dit laat jou dink oor wat jy hoor in die wêreld om jou. Want het is belangrijk dat ons hierdie normen en standaarde baie deeglik bestudeer en daaroor dink en mediteer. Besef dat die Here van ons verwag om arm van geest te wees, nie hoogmoedig nie, dat hy verwag dat ons sal treur oor ons sonde, dat ons sagmoedig sal wees en dat ons sal honger en dors na geregtigheid. Amen. Onse Hemelse Vader, ons sê vir u baie dankie vir die bergpredikasie en dat Jesus gekom het om ons hierdie dinge te leer. En ons honger en dors, Here, na geregtigheid. Ons weet, ons kom met leë hande. Ons treur oor die boosheid in die wêreld. Ons wil nie beklei nie. Ons wil sagmoedig wees. Ons weet dat ons eendag die aarde sal beerwe, maar ons honger en dors na geregtigheid nou, Here, en ons bid dat u ons sal versadig en dat u met die boosheid in hierdie wêreld sal afreken, maar dat as mense hulle na u sal keer, dat hulle sal wegdraai van die boosheid en dat hulle op u sal beroep, dat u hulle sal red. En daarom moet ons die koninkryk, die goeie nuus van die koninkryk verkondig, sodat mense kan hoor en kan glo en gered kan word. Ons sê vir u baie dankie, Here. Amen. Ons hoop om jou weer volgende week te sien, dan sal ons kyk na die volgende 8 saligsprekinge of geseënde stellings en ons hoop as ons deur hierdie bergpredikasie werk, dat jy 'n ander insig en 'n ander besef sal kry waaroor die koninkryk gaan. Ons bid vir jou seën en vrede vir die week en mag die Here met jou en jou gesin en jou geliefdes baie genadig wees. Goeienaand.